Ja, dis vir musiek van die Julian Laxton Band. Trots Suid-Afrikaans, liedjie se naam is Celebrate. Mense wat rukkie terug ietsie gevier het, baie spesiaal gevier het, was Copper. Kyk, Copper maak ook hierdie program vir ons moontlik. So baie dankie aan Copper. Die deure vroeg al reeds oop, maar ek gaan nie vir jou meer vertel oor dit alles nie. Saam met my in die ateljee is Lolly van Copper. Hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed, dankie, en met jou, Cyril? Lekker, man. Yes, ek moet vir jou sê, julle ouens is besig. Ons het al 2 weke probeer om vir jou in die ateljee te kry. En maar julle is net aan die gang. En ek bedoel, julle het mos nou eendag nou die groot boksgeveg inweeg ook gehad. Ja, dit was baie pret. Yes. Die mense het dit baie geniet. So vertel vir ons, ek bedoel Copper, voorheen bekend as Copper Clover. Ja. Julle is nou net Copper. Baie veranderinge wat plaasgevind het vir die ouens wat nog toe dit Copper Clover was, laas daar was. Geef ons in 'n neutedop 'n idee. As jy nou by daai deure gaan instap, wat's anders? Yes, alles. Alles is anderster. Ons het oopgemaak heeltemal daarvoor. So daar's nie meer daai 2 ingange nie. As jy instap, is dit die hele winkel. Jy kan van die voordeur af die hele winkel sien. Ons het 'n binnespeelarea ingesit vir wanneer dit so koud is en die ou Vrystaat kindertjies darm nie meer in die reën hoef te hardloop nie. Nice. Ons het 'n Salad Valley ingesit, wat natuurlik heerlik is. Ja, dit is, ek moet sê, dis een van my favorites ook. Ons het toegemaak aan die kante met glasdeure, so jy sit buite maar binne, want dis toe. Okay. Ja, teen aan die buitespeelarea, en dit het ons ook verander. Ons het 'n massiewe jumping pillow daarin gesit. So ja, die kindertjies weet, dis so mooi nou daar vir die kinders. Hulle weet nie wat te kan. Hulle wil nie huis toe gaan. Ja, hulle wil nie. Hulle huil nou om huis toe te, as hulle moet huis toe gaan. So, dis wat jy wil hê, dis wat jy wil hê. Die beste gesinsrestaurant in Bloemfontein vind hom in Bloempark van Ferreira Rylaan. Dis Copper, die voorheen bekend as Copper Clover. Wat die menu aanbetref, het jy 'n paar veranderinge daar ook aangebring, behalwe nou vir die Salad Valley wat jy nou so vinnig genoem het. Is daar, ek weet die ouens ry vir hulle pizzas. Ja, dit is nie. Ons het vir ons 2 pizza oonde ingesit. Wood-fired. Baie rustiek, baie, ons het 'n fantastiese base wat ons gebruik. En ons pizzamakers al 2 het absolute passie daarvoor. So ons pizzas lyk baie mooi en dit is heerlik. Dis absoluut heerlik. Die res van die menu, is daar enige groot veranderinge? Ons het nie meer die 500 gram sirloin nie. Ons het nog steeds die 500 gram T-bone en hy is baie, baie gewild. Ons starters het ons bietjie uitgebrei. Ons het nou verskillende opsies met die chicken wings, wat ook baie populêr is natuurlik. Ja. Lekker. Lolly, en jy, wat is jou betrokkenheid by Copper? Is jy soos die overall bestuurder? Ja. So as mense wil vir jou sê, weet jy wat, baie dankie vir wat julle gedoen het, is great met hulle met jou gesels. Ja, dan is ek is maar die hele tyd daar. En as hulle klaar met hulle met my kom chat, dan sal ek hulle die pad wys. Hoor hierso, maar dis vir my great dat julle dit gedoen het. Ek dink die een ding wat die ouens ook net bewus moet wees van, die diere het julle nou bietjie uitgeskuif eers. Ja, ons het omdat ons om die jumping pillow sand het, ja, is hondjies nou 'n probleem, en ook om die honde, dit was vir ons so lekker om die honde altyd daar te hê. Ons het letterlik ons regular honde customers gehad. Hoe is dit? Ja, en dit was altyd baie lekker. Verstaan, ja. Maar met die sand en die jump, daar is nou nie meer spasie vir honde eintlik nie. En dan, ja, soos ek reg verstaan, is daar oppassers ook vir die kinders, nee? Daar is oppassers meer as een elke dag aan diens aan die binne en die buite area, so mamma en pappa kan lekker sit en ontspan. Ons het hierdie oppassers regtig gehandpick. Ja. Met die onderhoude, hulle is lief vir kinders, hulle geniet wat hulle doen. So ja, dit maak 'n groot verskil. Lolly, baie dankie, en ek waardeer dat julle vandag daarom so vinnige tydjie kon maak vir ons. Al was ek 'n bietjie laat. Al was jy bietjie laat, maar dis mos maar die restaurantbedryf, né? Mense dink jy werk sekere ure, ja, maar voor jy jouself sien is 'n dag of 2 verby. Yes, ja, alright. Absoluut. Baie dankie dat jy my gehad het, dit was baie lekker. Lekker, man. Dis dan ook nou Lolly, jy sal vir haar kry by Copper. Onthou, dis dan nou die ouens wat hierdie program ook moontlik maak. Hulle deure maak al 6:30 in die oggende oop, en dan kan jy by hulle draai gaan maak. Dit is mos 6:30, né? Ja. Nou as hy vroeg uit die vere, as hy nie lus is om self kos te maak nie, gaan maak 'n draai, die beste familierestaurant in Bloemfontein. Julle lyk so opgewonde.